Soos julle almal weet, is dit hierdie maand borskanker bewusmakingsmaand. Die Bulletin is nou al 'n geruime tyd betrokke met aksies van kanker, ons ondersteun die kanker waar ons kan. Maar gewoonlik doen ons dit in die koerant. En dit is altyd van die een kant af. En vanmiddag het ek Marchel lees. Nou Marchel het self 'n paadjie geloop met kanker. En ek gaan by die eerste gedeelte begin. Marchel, toe ek en jy net nou gesels het, jy vir my gesê dat 'n ruk gelede het jy die nuus gekry van kanker. Wat was die eerste nuus wat jy gekry het? Die eerste keer wat ek gediagnoseer was in 2013. Ek het cervicale kanker gehad. En ja, dit was nogal 'n groot skok vir my geweest, omdat ek so jong was. Ek was toen nog 'n jong ma gewees en dit was heeltemal out of the blue geweest. So dit was vir my, ek het self nie eens geweet wat dit regtig is nie. So ja, dit was nogal 'n groot skok geweest. Ek kry so half die gevoel dat baie keer as jy die eerste keer het hoor, dat mense besef waaroor dit gaan. Nee, mense doen absoluut. Wat so ruk jy om in te sien? Ja, ek dink vir my die eerste keer was, dit het 'n ruk gevat om in te sink en ek was baie naïef geweest. Ek wou nie daaroor gepraat het nie, ek het met baie min mense het geweet. I didn't call it by its name, ek het nie gesê ek het kanker. Ek het net vir hom gesê ek gesien het. So jy is in 'n mate nie baie educated daaroor nie, maar ek dink jy is maar ook 'n bietjie naïef. Ek dink, jy het nou gesê, jy het nou daar gepraat, ek dink dis 'n groot probleem wat ons optel, is dat mense wil nie praat. Mense is so half, ek wil dit nie 'n skaamsiekte noem nie, maar hulle is half skaam om te sê hulle het kanker, en dis eintlik 'n ding waaroor ons kan praat. Ek het ervaar, ja, dit is 'n baie skaamsiekte, dit is, maar my ervaring met dit was, jy het geensins privaatheid met dit wat jy deurgaan. En ek was eendag, ons het terapie gehad, en ek het met een van die meisies daar gepraat, en dit wat sy gesê het was vir my so profound, want ek kan absoluut verstaan wat sy dit sê. Sy het kanker in haar brein gehad, en sy het ook nie vir baie mense gesien, en sy het ook nie eers vir haar ouers gesien. En toe vra ek vir hom, maar hoekom? Toe sê sy, because I can't control this, but I can control how people see me. En toe het ek besef, maar dit is so, want jy wil nie hê, mense moet jou net in 'n wonderpilstyd sien. En dit het met my geresoneer, want dit was waar ek was. Ek wou nie gehad dat mense met weet en sê, oh shit. So ek dink dit het baie met dit te doen. Die feit toe hulle jou nou met kanker gediagnoseer het, wat 'n impak het dit op jou gehad met jou normale gang van die lewe? Op daardie stadium, dit was nie baie aggressief nie. My behandeling was ook nie baie aggressief nie, ek het chemo gekry. Ek het onbewustelik, of ek het nie geweet die tipe chemo wat ek gaan kry, gaan nie my hare laat uitval nie. So toe het ek besluit, I'm gonna be in control, ek gaan my hare afsny. Byvoorbeeld? Ja, en toe het ek nie die chemo gekry wat jou hare laat uitval nie, ek was nie baie happy daarmee nie. Maar ek moet sê, ek het probeer so ver moontlik aangaan met my lewe, so normaal as moontlik. My kinders was ook klein, so dit het dit makliker gemaak. Dit klink simpel, maar dit het dit baie makliker gemaak. Marchel, toe, na al hierdie, wat het toe sê nou die missie? Ja. Ok, en toe kom die volgende skok? Ja. Ok. Nou, ons het nou so 'n bietjie artikel gedoen oor en kom mense agter en so. Maar jou volgende skok was wat? Ek het op 'n Sondagoggend in die bed gesit en toe het ek op my bors, nie soos hier op my borskas geklop. En ek het vir hom gesê, iets voel nie reg. En toe sê ek moet maar die volgende dag dokter toe gaan, want ons nou net seker maak. Dit is nie iets nie, en ek het dadelik begin my, want ek was so bang dat dit is. En ek was die volgende dag dokter toe, en sy het vir my gesê, sy dink dit
kan een hormoonkleur wees. Maar om seker te wees moet ons toch net toetsen laat doen. En ek het al uitgeloop en ek net vir myself die grootste onrustigheid gevoel. En ek het 'n vriendin van my gebel wat sy het my altyd vertel sy gaan na die borskliniek in Moreletta. En ek het haar gebel en die nommer gekry en ek het hulle sommer direk toegebel. Toe sê vir hulle dit is die situasie. En hulle het vir my gesê ek moet die volgende dag deurkom. En Dr. Karsten sê hy is die radioloog wat die scans doen. En hy het vir my gesê, ek het nog gelet, hy sê vir my, jammer, ek weet ons vrouens is baie keer maar eet bietjie die epikonders, maar ons maak my seker. En hy het so gestop en vir my gekyk, toe sê hy vir my, jy het 2 knoppe in jou bors. En ek onthou ek het daar gelê en gedink, wel, ek moet nou nog alleen terug huis toe. Dit was vir my verskriklik geweest. Met daai nuus. Ja. Dit was vir my verskriklik geweest. Ek het nie geweet wat om te doen nie. En hy het toe nou vir my uit die biopsie toe nou gedoen en die mammogram wat die medies nie wou dek nie, omdat jy onder 40 is, wil jy nie die mammogram dek nie. Wat ek nog steeds nie kan verstaan nie, maar ja. Daarna het hulle met die biopsie kon hulle vir my binne 2 weke gesê watter tipe kanker dit is, want mens kry 'n groot verskeidenheid tipe borskanker. En hulle kon vir my gesê myne is hormoonreseptief. Mens kry gene reseptief, hormoon reseptief. So ons het geweet myne is as gevolg van my hormone. My estrogen vlakke is nie reg nie en dit is wat dit veroorsaak het. En die dokter wat ek by was die keer was net wonderlik geweest, Dr. Portugal. Sy het toe begin met die behandeling om 'n approach is heeltemal anders. Sy het eers begin met hormoonbehandeling. En toe het sy gesê, sy wil eers kyk of my liggaam reageer op dit. En binne baie kort tydperk het die een knop heeltemal verdwyn en die een het al veer. Ja, dit is altyd goed. Ja, deur net die hormoon issue te adres. En daarna het die chirurg, wat ook saam met hulle werk in 'n groep, het die chirurg 'n lumpectomie gedoen. Maar wat vir my baie wonderlik is, as jy nou toe, na al hierdie toe sê nou remissie. Ja. Okay, en toe kom die volgende skok. Ja. Okay. Nou, ons het nou so 'n bietjie artikel gedoen oor hoe kom 'n mens agter en so. Maar jou volgende skok was wat? Ek het op 'n Sondagoggend in die bed gesit en toe het ek op my bors, nie soos hier op my borskas, geklop gesien. En ek het vir hom gesê iets voel nie reg nie. En toe sê ek moet maar die volgende dag dokter toe gaan, laat ons nou maar net seker maak. Dit is nie iets nie en ek het dadelik begin my, want ek was so bang dat dit is. En ek was die volgende dag dokter toe en sy het vir my gesê, sy dink dit kan 'n hormoonkleur wees. Maar om seker te wees moet ons toch net toetsen laat doen. En ek het al uitgeloop en ek het net vir myself die grootste onrustigheid gevoel. En ek het 'n vriendin van my gebel wat sy het my altyd vertel sy gaan na die borskliniek in Moreletta. En ek het haar gebel en die nommer gekry en ek het hulle sommer direk toegebel. Toe sê vir hulle dit is die situasie. En hulle het vir my gesê ek moet die volgende dag deurkom. En Dr. Karsten sê hy is die radioloog wat die scans doen. En hy het vir my gesê, ek het nog gelet, hy sê vir my, jammer, ek weet ons vrouens is baie keer maar eet bietjie die epikonders, maar ons maak my seker. En hy het so gestop en vir my gekyk, toe sê hy vir my, jy het 2 knoppe in jou bors. En ek onthou ek het daar gelê en gedink, wel, ek moet nou nog alleen terug huis toe. Dit was vir my verskriklik geweest. Met daai nuus. Ja. Dit was vir my verskriklik geweest. Ek het nie geweet wat om te doen. En hy het toe nou vir my uit die biopsie toe nou gedoen en die mammogram wat die medies nie wou dek nie, omdat jy onder 40 is, wil jy nie die mammogram dek nie. Wat ek nog steeds nie kan verstaan nie, maar ja. Daarna het hulle met die biopsie kon hulle vir my binne 2 weke gesê watter tipe kanker dit is, want mens kry 'n groot verskeidenheid tipe borskanker. En hulle kon vir my gesê myne is hormoonreseptief. Mens kry gene reseptief, hormoon reseptief. So ons het geweet myne is as gevolg van my hormone.
my estrogeenvlakke is nie reg nie en dit is wat ek oorslag het. En die dokter wat ek by was die keer was net wonderlik geweest, Dr. Portugal. Sy het toe begin met die hartbehandeling om 'n approach is heeltemal anders. Sy het eers begin met hormoonbehandeling en toe het sy gesê sy wil eers kyk of my liggaam reageer op dit. En binne 'n baie kort tydperk het die een knop heeltemal verdwyn en die een het al veer. Ja. Dit is altyd goed. Ja, deur net die hormoon issues te adres. En daarna het die chirurg wat ook saam met hulle werk in 'n groep, het die chirurg 'n lumpektomie gedoen. Wat vir my wonderlik was, is die manier hoe hulle dit hanteer het. Dr. Karstens, voor jy gaan vir die lumpektomie, spuit hy in die tumor tattoo ink in. Met 'n gewone naald, hulle spuit jou dood en dan spuit hulle nou die twee knoppe die ink. En dit maak die suksesrate as hulle dit nou moet gaan uitsny baie meer suksesvol, want dan soek hulle vir 'n swart kool. Dis eintlik iets so eenvoudig, maar dit is so profound, wat die medies ook nie wil dek nie, want dit is nie 'n mediese prosedure nie. Misschien het zeker as 'n tatoeëring. Ja, so dit was, hulle het nou die al twee suksesvol uitgehaal, en hulle het ook daardie dag, hulle het ook kerngeneeskunde, waar hulle dan goed inspuit in die knop voor hulle dit uitsny. En dan kyk hulle vir trauma, jou lymf en daardie goed doen. En daardie dag het hulle toe nou agtergekom dat dit gaan na een van my lymfekliere, wat hulle toe nou ook uitgesny het. En 2 weke daarna, dit was nie eers vir my so erg die operasie nie, dit was vir my wonderlik geweest dat ek nie hoef 'n mastektomie te kry nie. Wat ook 'n ander ding is van borskanker wat mense nie altyd besef nie, is ons is in Suid-Afrika, ons tegnologie is 20 jaar agter met borskanker. Oorsee doen hulle bitter mastektomies. So ja, nadat het hulle 2 weke, ek dink 2 of 3 weke daarna, tot ek ongelukkige mes gekry dat ek moet chemo kry. As gevolg van die feit dat dit in my lymf versprei het en daar 'n bietjie marankas gemaak. So toe het ek begin met chemo. Het jy al die keer uitgeval? Die keer het ek vooraf gevra. Die dokter het vir my gesê dat party mense met die tipe chemo wat ek kry, party mense val uit, party val bietjie uit, party se val glad nie. Ek het gelukkig nie die red demo gekry soos wat hulle noem nie. En my hare het toe nou eventueel begin sulke kolle uitval, wat niemand vir my gesê het nie. En die dag toe ek in die bad sit, ek het besef, dit was vir my verskriklik geweest. Toe het my man al ons vriende laat kom. Dit was net wonderlik geweest. Ons vriende het die aand oorgekom, want ek het besluit ek gaan my hare nou afskeer, want dit het nie baie mooi gelyk nie. Dit was eintlik nog eens baie oulik. Die een het probeer planne maak met net oor hoe ons my hare kan sny, dat hulle nie die kolle sien nie, en aan die een het net gesê, ons moet niks drasties doen nie, en die ander het gesê, nee, Marchel gaan dit skeer. So dit was vir my wonderlik geweest om te sien hoe almal net by mekaar kom. Dan hoor ons die herklokkie lui weer, dan staan nog 'n paar van ons vriende wat aankom. En ons het gehuil en ons het gelag en ons het wyn gedrink en ons het praise and worship musiek aangesit, en toe het my man gesit dat ek sy hare eers skeer, en toe het ons my hare geskeer. Want mens dink so baie aan jouself oor hoe jy moet deurkom, dat ek dink mens vergeet partykeer dat jou familie gaan ook daardeur. En dit vir hulle net so erg is. En ek dink vir die kinders was dit erg, want hulle was bang, as my hare begin uitval, die maatjies by die skool gaan hulle spot. Want dit het al gebeur met 'n mamma wat ook gediagnoseer is, waar die kinders al vreeslik gespot het. En ek dink ook dis hoekom ek die keer dit heeltemal anders hanteer het. Ek het besluit om op sosiale media vir almal te sê, surprise, ek het dit nie stil gehou nie, ek het dit verkondig, want ek het besef, net soveel as wat ek probeer, gaan my man en gaan ons familie en gaan almal daardeur. En ek dink mense moet besef dat dit kan met enige iemand gebeur. En hulle weet ook nie wanneer om te praat nie, as jy nie praat. Ja. En veral omdat ek so jong was dit vir my, hoekom gebeur dit so baie?
as ek hoor by die dokter hoeveel mense van sekonde behandel sy, dan moet die mens begin vir jouself vra, maar hoekom, en wat kan ek anders doen? En dit het weer ook gelei daarna dat ek my man baie begin navorsing oor hoe man receptief kanker en waarvoor. En ons het net besef dat alles wat jy gebruik, word jy blootgestel aan carcinogens, wat cancer-causing substances is. Jou tandepasta, jou lyfring, jou parfuum, die vleis wat jy eet, dis orals, dit is. So ons het besluit om daarna ons leefstyl aan te pas en natuurlike produkte so ver moontlik te gebruik. Ja, want soos ek sê, dit is in alles wat ons gebruik en ons het besluit om minder suiker in te neem, want suiker is een van die grootste gifstowwe vir kanker. So ons het besluit om van daar af so min as moontlik produkte te gebruik wat carcinogens bevat. So ver as moontlik natuurlik te wees en net gesonde kos te eet, nie te veel processed foods nie. Dis nie altyd moontlik nie, want dis net geriefliker om gou by 'n drive-thru te gaan, maar om dit te limiet, maak dit vir jouself net baie beter. Veral as jy tipe hormoonreseptief kanker het. Daar's iets wat daardie hormone aanhits. En jy moet gaan kyk na jou leefstyl en wat jy kan aanpas om dit te limiet. Marchel, maar daar's iets wat 'n mens, daar's 'n draadjie wat deur alles loop. Wat 'n ou kry op 'n punt waar jy met so krag gee. En wat was jou sterkpunt? Wat het jou krag gegee? Nee, dit was, ek sê altyd, die Here berei mens voor. Jy dink nie, jou siekte kom nie van hier af nie in die eerste plek. Ek weet baie mense sal dit nie so sien nie, maar ek voel dat dit kom nie van hier af nie. Ons is in hierdie wêreld en soos ons nou gesê het, jy word blootgestel en jy gaan siek word en goed gaan gebeur. Maar jy het iets nodig wat jou daardeur help. En vir my was dit, ek dink, 'n paar maande voor ek weer gediagnoseer is, was 'n baie groot turning point in my lewe gewees. En ek het regtig, kan ek sê, van voor af die Here gevind en besef, maar iets in my lewe moet drasties verander. Die dag wat ek gediagnoseer was, het ek huis toe gery en ek het geskree en ek het gehuil en ek het op die stuurwiel geslaan. Maar ek het gebid en ek het vir Here gevra dat hy my net hierdeur moet hou. Ek voel my storie is nog nie klaar op die aard nie. En ek voel dat my kinders, ja, dit was my grootste, my kinders. En ek het gebid daardie dag en ek het vir Here gesê, los dit nou by u voete en what will be, will be. En daai dag het ek besluit en dit was eintlik hoe ek nou probeer wat ek nog steeds leef. Is in elke situasie soek die positiewe. En vandat ek dit begin doen het my lewe regtig verander. Ek was gediagnoseer, ja, maar jy is nie terminaal. Jy het dit, ja, maar dit is behandelbaar. So vir my was dit gewees om net die positiewe in elke situasie te soek. En my geloof het my 100% die deur gekry, want ek het elke keer, en ek dink as jy vir my vriende vra wat het ek altyd gesê, ook sal hulle sê, ek het gesê, ek weet wat ek weet, want ek het geweet. En ek wens net almal kan dit besef. Dit vat baie keer iets soos die om 'n mens net weer in realiteit te ruk en te sê, weet jy wat? Kyk bietjie na jouself, want dit is, hoe ek dit vir iemand verduidelik het, is, as jy deur so iets gaan, dan kyk jy na jou lewe in 'n fishbowl. Jy staan nie buite en jy kyk en jy sien vriendskappe hoe jy vriendskappe hanteer, jy sien verhoudings, jy sien hoe jy was as mens, wat absoluut nie reg was nie, of verstaan, jy sien so baie goed en dan besef jy maar, something needs to change, en daarvoor kan ek sê, dit was my saving grace gewees, want die persoon wat ek nou is nie die persoon wat ek was nie, en daarvoor, ek dink dit is net 'n keuse wat jy maak. Jy kan kies om in 'n hoekie te gaan sit en jouself jammer te kry, of jy kan kies om op te staan en te sê, you know what, this won't define me, maar ek gaan iets daaruit leer.
En ek is baie dankbaar, ons het 'n amazing kerk wat ons so ongelooflik bygestaan het. Almal by die kerk. En ja, dit was ons selfgroep. Dit was my redding. Ek het nie in die week uitgekom as ek geen kry nie, maar ek het self toe gegaan. Al kon ek nie eet of niks nie, al het ek net al gesit, dit is wat my kos was. En my gebed is nie dat almal so iets sal kry. My gebed is dat as iemand gediagnoseer word, laat hulle nie hulle self afsonder, soos wat ek die eerste keer gedoen het. Laat hulle uitreik, laat hulle betrokke word. Ek was bevoorreg genoeg om 'n pryk by Encee te kry. Ons moes net 'n donasie maak. En Lola was ook my saving grace, ons het haar Lola genoem. Ek sou nie andersins 'n pryk kon bekostig nie, want dit is net buitensporig duur. En wat vir my amazing was met dit is, een van my vriendinne daarna het haar pony geskenk, of 'n paar van my vriendinne eintlik het. 'n meisiekind van die Kaap het my gekontak en vir my gesê, ken jou nie, maar ek wil graag 'n donasie maak. So sy het haar hare afgesny en gestuur om te skenk vir Encee. Een van my vriendinne het haar heeltemal afgeskeer, want sy het gesê sy voel dis iets wat sy moet doen. En ek dink dat dit 'n emosionele ding in mense wakker gemaak. En ja, so ek sal sê mense moet asseblief betrokke raak by Encee. So ek wil vir almal sê, raak betrokke by Encee. Encee ondersteun mense, nie net deur fisies vir jou pryk te skenk of wat ook al nie, maar emosionele ondersteuning. Raak betrokke by 'n kerk. Dus soos ek sê, ons kerk was my saving grace geweest. Dit het absoluut my deur dit gekry om te weet dat ek het daar 'n ondersteuningsnetwerk. My geloof was natuurlik die belangrikste ding en dis waarvoor ek so dankbaar is, want ek is nou wie ek is as gevolg van wie u is. En so ja, as jy gediagnoseer word, moenie jouself afsonder. Moenie in 'n hoekie gaan sit nie. Reik uit na mense, want daar is so baie mense wat hier doodgaan. En ek meen, ek is daar, ek was 29 toe ek gediagnoseer was. Mense wil nie dink dat dit gebeur nie, maar dit is die realiteit. Dit is die realiteit wat ons deurgaan. Ons is in 'n wêreld waar dit al hoe meer gebeur. Wat is jou boodskap vir jong meisies? Ou mense, jy weet, of ouer mense, besef dat daar's prosesse wat 'n mens moet gaan en gaan kyk. Wat sê ons vir jonger meisies? Jy het nou nog gesê van 'n seun, ek sê nou vir maar wat sê jy vir 'n jonger meisie? Jonger meisie dink haar liggaam is nog alles reg en so aan. Wat sê ons vir haar? Hoekom moet sy gaan vir ondersoek? Ek weet baie dokters gaan nou nie baie lief wees vir my oor wat ek sê nie, maar ek gee ook nou nie reg om nie. Voor jy die voorbehoeding doen, dink, gaan lees op, gaan kyk wat is die neeweffekte. Voorbehoedmedikasie is so, baie van hulle is so sleg vir mens. Gaan kyk, voor jy enigiets begin drink, educate yourself. Ek sê altyd, baie dokters sê mens moenie Google glo nie, en ek dink baie keer dokters sê dit net want hulle weet wat jy kan lees op Google. So, educate yourself. Moenie net dit aanvaar en net dit begin drink nie. Begin doen navorsing van jou kant af. Wees gesond so ver moontlik. Gaan kyk na die velprodukte wat jy gebruik. Gaan kyk na die tipe gemering wat jy gebruik. Doen gereelde ondersoeke. En dit is iets wat ek altyd vir my vriendinne sê, want 90% van vrouens sê, ag, ek wil nie vir 'n papsmeer gaan nie. Ja, en jy wil ook nie deurgaan wat ek en so baie vrouens deurgegaan het nie. So gaan vir die ongemaklike papsmeer elke jaar, gaan vir jou toetse. Vrouens onder 40 mag nie 'n mammogram kry nie. Maar daar is amazing mense wat so nors doen, soos Dr. Karstens en hulle. Gaan elke jaar vir jou skoon. En wees net bewus van jou liggaam. Ons liggaam sê vir jou as iets fout is. So wees bewus daarvan en wees net gesonder. Moenie so baie suiker in nie. Want suiker is die gevaarlikste. En ja, ek dink as ek net vir mense kan sê is, hou net op naïef wees daaroor, want dit gebeur met enige iemand. Marchel, ons het vreeslik lekker en lank gesels. Ek wil vir jou sê baie dankie. Dit is ek dink dit is 'n baie belangrike ding wat ons kan doen. En die eer kon ek nou weer aankom, so dis nou ons teken wat ons nie einde moet wees.
Baie dankie daarvoor en baie sterkte. En ek hoop dat jy 'n verskil maak aan ander mense nog in die toekoms wat aankom. En baie dankie vir julle wat so baie doen om bewusmaking te gee. Dit is vir my baie spesiaal om te sien hoe baie mense julle doen en ek waardeer dit verskriklik baie. Ek wil afsluit met 'n ding sê. Ons het 'n artikel in hierdie week sin, maar jy moenie net altyd gaan glo wat ons doen, jy gaan dit voel net so wys. Gaan doen wat Marchel gesê het, gaan doen huiswerk. Daar is baie selfondersoekmetodes. As jy nie weet nie, vra jou dokter as jy met die skaam is of iets in die lyn. Maar moenie dink dat as jy 'n knoppie voel, alles is reg nie. Gaan sien die